Goeienaand, dames en here. Dis vir ons 'n wonderlike voorreg om vanaand hier op te tree. Ons wil net baie dankie sê vir al die kaartjies en vir tant Hilde vir die blomme. Net voor ons begin, wil ek graag die familie aan u voorstel. Soos u almal weet, is daar aan die linkerkant ou sis Johanna Sonskyn. Sis Johanna Sonskyn, hier in die middel, sis Jakoba Sonskyn. En julle weet almal, ek is Susara Sonskyn. En hier, op 'n naweek pas uit die Ami, ons boetie Pietie Sonskyn. Die eerste nommertjie wat ons vir u wil doen, is deur ons vader vir ons geskryf. Toe ons nog baie klein was. Die titel is Hasie en Slangetjie. Daar was 'n hasie en hy klim in 'n boompie en in die boompie was daar 'n mikkie en in die mikkie was daar 'n slangetjie en toe word hasie sommer bang. Yori ole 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 ole. En nou is dit broer Pietie se beurt om u te vermaak met die telefoon. Tangalang tang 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 tangalangalang, dis die telefoon wat daar klingalangalang, tangalang tangalang tang tangalangalang, telefoon as 'n wonderlike ding. Dis die liedjie wat die telefoon sing alangalang tangalang. Let's go, but hey, bring a lang a lang. To know, he must sing. Hello, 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 prod, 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 prod. Miskin is that for mommy, or miskin is that for me. Bobble, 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 kicker, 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 kicker. Where did he clap on the cassette? Sonskyn en skadu. O, sis Johanna, sis Johanna, vertel ons meer van die windpomp. Diep in die bosveld daar doe ver, staan 'n windpomp dag vir dag. Die gras is droog en die son brand neer, die beeste staan en wag. Die windpomp lyk so treurig, hy wens die wind wil waai, want natuurlik wil die windpomp, ja, hy wil, maar hy kan nie self draai. Die windpomp moet maar staan en wag tot die wind begin te waai, want dan eers kan die windpomp begin om rond te draai. Met eens kom die wind met 'n hoe, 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 deur die doringbome aan. Hy ruk en klik oor die ope veld tot waar die windpomp staan. En die windpomp draai en die windpomp swaai en so vinnig